Goeiedag familie en vriende. Ons wil jou nooi om saam met ons Abba Vader se feesseisoen van Pasga te kom vier in Pretoria by Zion Square. Wanneer? Van Vrydag aand die 11de April tot en met Sondag die 20ste April met eerste vrugte. Ons gaan daardie week elke aand bymekaar kom en saam fees vier. Ja, Abba Vader sê vir Moses in Levitikus 23, die feestydde van Jotawaweh wat julle moet uitroep as heilige samekomste, dit is my feestydde. Hierdie feestydde is heilige 4 dae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tyd. In die eerste maand, op die 14de van die maand teen die aand, is die Pasga van Jotawaweh en op die 15de dag van hierdie maand is die fees van die ongesuurde brode van Jotawaweh. 7 dae lank moet julle ongesuurde brode eet. Dis heilige feestydde wat uitgeroep word op hulle bepaalde tyd, en dan sê die woord in Hebreërs 10 vers 25, laat ons ons onderlinge byeenkoms nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. So ons begin saam fees vier Vrydag aand 18:30, waar ons mekaar se voete gaan was, die brood gaan breek en die beker gaan neem, soos wat Yeshua sy disippels ook bedien het die aand voor hy gekruisig is, amper 2000 jaar gelede. Dan die Saterdagmiddag 1 uur tot 4 uur gaan ons as families saam familiepret hê, en dan 4 uur tot 6 uur die middag gaan ons saam Abba Vader aanbid en die woord bestudeer. Daarna gaan ons as familie lekker saam Pasgafees eet hou, en jy hoef net jou koeldrank saam te bring. Dan gaan ons elke aand van daar af, elke aand 18:30 Abba Vader aanbid en die woord saam bestudeer. Elke aand saam aanbidding doen, woord bestudeer en fees vier, soos wat Abba Vader ons roep om afgesonder te wees en sy fees te vier. Bespreek asseblief voor Vrydag 28 Maart om jou plek te verseker en hoop om jou daar te sien. Shalom.